Ons is besig om te gesels oor Romeyne, oor die Evangelie, the Gospel. And what's a so good about the good news? Nou, oor al die jare as mense my kom sien, as mense my kom sien vir berading, as mense met my kom praat oor 'n troue of 'n begrafnis of sommer net met hulle verhouding met die Here, dan is die een vraag wat ek altyd vir mense vra is, is waar staan jy in terme van jou verhouding met die Here? Staan jy in die regte verhouding met God? Ehm um, of anders gestel, vraag vir die mense hoorie, maar as jy nou van dag tot sterwe moet kom, is nie altyd die beste vraag nie. Maar as jy vandag tot sterwe kom, waar gaan jy jou oë oopmaak in die hemel of in die hel? En dan kom die mense en dan haal hulle altyd altyd maar soos 'n altyd haal hulle hulle goeie Christelike CV uit. Dan begin hulle vir my vertel en om een of ander rede is gebed is hy altyd deel van die top 10. Dan begin hy al ons altyd vir my sê, "Waa, hoorie maar ek uh, ek bid darm so 'n bietjie en ek begin darm my Bybel so dan en wanneer 'n bietjie lees en um ek ek probeer darm so 'n bietjie minder vloek." Nou die hele gedagte van Romeyne is, is dat Romeyne wil vir jou onderstreep dat Daar is niks in jou wat goed is nie. Daar's niks in jou wat jy vir God kan aanbied om in die, om in God se goeie boekies te kom nie. Om my waarheid te sê, elke keer wanneer jy na jouself kyk, dan is jy besig om godsdienstig te wees. En om my waarheid te sê, mense is mal oor godsdienst. Dink maar net oor die wêreldwyd, nie net Christelike godsdiens nie, maar dink aan die Moslems, dink aan die Jode, dink aan die Boeddiste. Godsdienst uh, is alive and well when it comes oor die mens se poging, dit wat die mens kan gee en kan aanbied vir God. En juist deur hierdie ding wil Paulus 'n streep kom trek. Hy sê in Romeine 2, die Passion Translation sê, "Now you claim to be a Jew because you lean upon uh, your trust in the law and boast in your relationship with God. And you claim to know the will of God and you have the moral high ground because you've been taught the law of Moses." You are also confident that you are qualified that you are a qualified guide to those who are blind a shining light to those who live in darkness you are confident that you are a true teacher of the foolish and immature all because you have the treasury of truth and knowledge in the law of Moses So Paulus kom sê hier, hoorie, daar's baie mense wat dink, hoorie, maar ek het 'n Bybel, ek het die wet, ek probeer die wet gehoorsaam en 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 dit gee vir my 'n binnebaan na God toe. It gives me the moral eye ground soos wat hy hier sê. Maar Paulus wil nou juist 'n streep daardeur kom trek. En nou voor ons die res van die gedeelte in die Romeine lees, dan nou wil ek vir jou vra, okay, nou maar wat is God se slaagsyfer? Is sy slaagsyfer 50% of is sy slaagsyfer 75% of is dit 80%? Hoeveel van die wet moet ek nou gehoorsaam sodat ek in God se goeie boekies kan kom? En die Bybel kon gee vir ons die skokkende antwoord. God se slaagsyfer is 'n 100%. Met ander woorde, van die dag wat jy gebore is tot die dag wat jy doodgaan, nêrens se leentjie vertel nie, nêrens sonde pleeg, nêrens se skewe ding doen nie. As jy 'n 100% slaagsyfer het, dan kwalifisiere om deur die wet in God se goeie boekies te kom. Nou ek weet nie van jou nie. Net in die week wat verby is, het ek nie daai slagsyfer gemaak nie. Nou gaan hy verder. So let me ask you this. Why don't you practice what you preach? So I sien en of almal wat nou op die wet wil staat maak. You preach don't steal, but you are thief. You are swift to tell others don't commit adultery, but you are guilty of adultery. You say I hate adult, uh, adultery and false gods but you withhold from the true god what is due him even though you boast in the law you dishonor god the lawgiver when you break it for your actions seem to fulfill what is written god's precious name is cursed among the nations because of you so Paulus van my net vir almal kom sê luister gooi jou jou goeie christelike cv gooi maar daai een kant toe daar is niks goeds wat in self leef nie om die waarheid te sê Jesaja 64:6 sê ons het almal geword soos mense wat onrein is. Ons beste dade, ons beste goeie dade is soos vuil klere, soos 'n wegwerplike kleed sê party van die vertalings. Ons is almal soos verdroogte blare, ons word deur ons sondes weggewaai soos deur 'n wind. En en waar kom die goeie nuus nou in? Die goeie nuus is is dat ek en jy maak dit nie. Die goeie nuus is ons sal dit nooit maak nie en ek hoef nie daaroor te stres en daaroor te worry nie. So hoe kry ek vrede met God? Hoe staan ek in die regte verhouding met God? En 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 nou het Paulus vir ons kom sê in Romeine 1:17 en dit is en bly die sleutel in. Hy nou gaan net nou van hier af gaan hy dit nou verder uitpak. Hy sê die evangelie, die goeie nuus kom juist tot openbaring dat God mense van hulle sondes vryspreek enkel en alleen omdat hulle glo. So as jy glo in Jesus Christus, word jy vrygespreek. En dis die goeie nuus, maar daar's nog meer. So volg die reeksie saam met ons en dan gaan ons dit verder uitpak want daar's baie baie meer as net dit. Kom ons bid saam. Here baie dankie. Dankie dat ek kan weet dat u tevrede is. Dankie dat ek nie hoef te swet en te wonder, jy weet, maar moet ek 'n bietjie meer bid en 'n bietjie meer Bybel lees of 'n bietjie meer. Here dankie. Dankie dat ek kan weet dat u mense van hulle sondes vryspreek enkel en alleen omdat hulle glo. En dankie dat ek in die regte verhouding met God staan deur Jesus Christus, deur sy genade. Dankie dat my skuld afgeskryf is. En Here, ek bid, gee vir ons se openbaringsgees sodat ons dit kan sien, maar ook kan ontspan. Here, U het gesê, U las is lig en die juk is sag. Help vir ons om dit te verstaan. Here, maak ons vry van Godsdienst. Ons bid dit, ons vra dit in Jesus naam. Amen. Maak die jare julle uit julle sokkies uitseen.